Goeienaand julle. Baie welkom by ons Dinsdagaand se Pinksterdiens. En vanaand se tema is geroep om te seën. Ek wil vir julle uitnooi om ook môre aand en donderdag aand aanlyn toe kom luister. En as jy in die baai is en jy's gereed om te doen, kom donderdag aand kerk toe want ons gaan ook donderdag aand 'n fisiese diens hê. Maar ek wil vertrou dat vanaand se tema jy is geroep om te seën vir jou tot seën sal wees. So kom ons raak stil, ons bid saam en dan vraag gaan ons hierdie lofprys en aanbidding om sommer net ons harte voor te berei sodat God se woord daarop kan val. Kom ons bid saam. Here, dankie vir die voorreg wat ons het om in hierdie spesiale tyd van Pinkster 'n bietjie na te dink oor wat beteken dit dat jy is by die naam geroep. En Here, vanaand gaan ons kyk hoe jy ons by die naam geroep is om seën vir ander mense te kan gee omdat ons geseend is. So Vader, ons wil vra dat u woord vanaand vir ons sal kom oopbreek. Here, ek wil kom vra dat u ook in die lofprys en aanbidding ons harte sal voorberei sodat die waarheid van u woord kan indring en ons harte transformeer deur die werking van u Gees. Vader, ons bid u seën af op hierdie aand. Ons bid, waar ons ook al in hierdie wêreld is en na hierdie boodskap luister, wil ek 'n spesiale seën op elkeen kom afbid in Jesus se naam. Amen. Julle, kom ons gaan oor tot lofprys en aanbidding en daarna gaan ons vanaand se teksgedeelte hanteer. Skyn met u helderlig, kom brand te
nothing worth more that will ever come close. Nothing can compare. You're all living on your presence. Tasted and seen of the sweetest of loves, where my heart becomes free and my shame is undone. In your presence, Lord, Holy Spirit, you are welcome. And fill the atmosphere. Your glory, God, is what our hearts long for. To be overcome by your presence, Lord. Your presence. Will never come close. Nothing can compare. You're all living on your presence, Lord. I've tasted and seen of the sweetest of life. My heart becomes free and my shame is undone. In your presence, Lord. Holy Spirit, you are welcome. Come flood this place and fill the long for to be
are welcoming. Come flood this place and fill the atmosphere. Your glory, God, is what our hearts long for. To be overcome by your presence, Lord. Nou ja, lofprys en aanbidding is my altyd so kosbaar, want op 'n manier raak dit my hart en weet ek dat die Here dit gebruik om my ontvanklik te maak vir dit wat die Heilige Gees deur sy woord wil vir my sê en soms ook in gebed met my wil kom praat. So kom ons luister na vandag se teks, maar voordat ons daarmee begin en dit begin saam lees, wil ek vir julle vra, het jy al nagedink oor wat beteken dit om iemand te seën? Wat is die omvang van die woordjie seën? Dis miskien nie so maklike antwoord nie. Almal dink ek in ons harte het 'n idee wat beteken dit om iemand te seën. Maar het jy al mooi gedink oor die praktyk en wat die woord regtig waar beteken? In my voorbereiding moes ek natuurlik lekker daarna kyk en ons gaan vanaand hopelik daardie vraag ook vir jou beantwoord. Ek wil amper sê een van ons kernteksgedeeltes saam lees in hierdie Pinkstertyd, en dit is natuurlik Genesis 12, daarvan vers 1 tot 3. So kom ons luister daarna en dan ook twee Nuwe Testament gedeeltes wat eintlik na Genesis 12 verwys. Genesis 12 vers 1 sê die volgende: Die Here het vir Abraham gesê: "Gaan weg uit jou land, weg van jou familie en jou ouerhuis, na die land wat ek jou sal wys." En dan vers 2 wat ons teksvers van vanaand is: Ek sal jou 'n groot nasie maak. Ek sal jou seën en jou naam groot maak, sodat jy 'n seën sal wees. Ek wil vir julle hê julle moet mooi oplet na die woordjie sodat. Ek sal jou seën, sê die Here vir Abraham, sodat jy tot seën sal wees. Ek sal hulle seën wat jou seën, maar wie jou verwens, sal ek vervloek, sê vers 3. En deur jou sal al die groot families van die aarde geseën wees. Ek het so Sondag gepraat ook daaroor dat dit eintlik die groot families as ons is soos wat ons dit vertaal, ons sou dit vertaal met die clans en natuurlik van uit Israel se omgewing, die stamme van Israel. So hierdie vers kom sê eintlik dat die stamme van die wêreld, die mensegroeperings van die wêreld, sal deur jou geseën word, Abraham. En dan lees ons, ek wil twee teksgedeeltes uit die Nuwe Testament lees, Handelinge 3 vers 25 en Galasiërs 3 vers 8 en vers 14. Kom ons begin by Handelinge 3 vers 25. Die dinge waarvan die profete gepraat het, is vir julle bedoel en julle deel aan die verbond wat God met julle voorvaders gesluit het. Hy het vir Abraham gesê, jou nakomeling sal vir al die volke van die aarde tot seën wees. Baie belangrike versie wat verwys na Genesis 12. En dan die tweede ene is Galasiërs 3, daarvan af vers 8. En omdat die skrif dit vooruitgesien het, dat God die heidene op grond van geloof regverdig sal verklaar, het die skrif die evangelie reeds vooraf van Abraham verkondig. In jou sal al die nasies geseën word. Die evangelie is al reeds deur die Heilige Gees aan Abraham verkondig, en dan die slotsom, en deur jou sal al die nasies geseën wees. So twee Nuwe Testamentiese tekste, en ek gaan nou vir julle sê, of kom ons 'n bietjie later vir julle sê, presies hoe word dit verbind aan Genesis 12. Ek wil sommer net ook Genesis 3 vers 14 vir julle lees. Daardeur kan ook hulle wat nie Jode is nie,
deur Christus Jesus deel kry aan die seën wat God aan Abraham toegesê het. So het ons dan deur die geloof die gees ontvang wat God beloof het. Dis die drie skrifgedeeltes van vanaand en kom ons kyk 'n bietjie wat ons kan ontgin en wat kan die Heilige Gees in ons harte kom inplant deur hierdie paar verse. Maar ek dink ons moet begin by die begin en ons moet dus met ander woorde begin by wat beteken die woordjie seën. Want ons het die Ou Testament, die Hebreëse taal en dan ook die Nuwe Testament wat in Grieks geskryf is. En elkeen van hulle het op 'n manier 'n nuance verskil. So die Hebreëse woord vir om vir iemand tot seën te kom word van die Hebreëse woord berag afgelê en dit is eintlik beraga. En dit beteken in die Strangs woordeboek kom sê dit, dit beteken eerstens seëning, maar dit kan ook die bron van seëning beteken. Die bron en eintlik wil dit vir ons kom sê dat omdat ons geseën word, raak ons dan 'n bron van seëning. Dit gaan ook oor voorspoed, dat dit met jou goed sal gaan. Baie keer word seëning gebruik om God te loof en te prys. En dis eintlik so mooi aspek om te hou. Ons gaan nie vanaand regtig vaar daaroor gesels nie oor hierdie gedeelte van seëning, maar dis ook om te weet dat wanneer jy God loof en prys, of dit nou die musiek is wat ons so pas gedoen het en of dit is in jou stilte tyd of waar jy ook al met God besig is, is jy eintlik besig om God te seën. Seëning in Hebreëus kan ook natuurlik 'n geskenk beteken, 'n persent wat jy kry. So dit is die betekenisse, so die Hebreëse woordjie het 'n volheid van betekenisse oor wat beteken seën. En wanneer ons na die Grieks gaan kyk en ons kyk wat beteken Grieks in of kom wat beteken seën in Grieks, dat ek dit so sê, dan sien ons die woordjie is eulogio en dit beteken in Engels hulle to confer a benefit upon. Met ander woorde, wanneer jy iemand seën, dan kom gee jy iemand 'n voordeel op watter vlak dit mag wees, of dit op 'n geestelike vlak, 'n fisiese vlak, 'n emosionele vlak wees, maar jy is besig om vir iemand 'n voordeel te gee wat hy nie of sy nie gehad het nie. En die woordjie eulogio kom net, daar's 'n ander woord vir seën wat nie deel is van ons konteks nie, maar hierdie woordjie word gebruik en word direk terugverwys na die seën van Genesis 12. Ons het dit saam gelees in die Goeie Afrikaans in die verse en dit verwys, dit is die enigste twee kere wat hierdie woord van seën in Grieks gebruik word en elke keer verwys dit terug na die seën van Abraham. So wanneer ons dan vir mekaar sê kom ons probeer in gewone Afrikaans vir mekaar te sê nou, maar wat beteken dit om iemand te seën? En dan kan ons vir mekaar sê, dit is wanneer God, veral uit ons konteks, wanneer God of iemand anderste, want jy kan ook en jy kry die opdrag om ook 'n kanaal van seën te wees, iets gee aan iemand anderste sonder om dit terug te verwag, maar dis iets kosbaar. So wanneer jy iemand seën met iets, wat dit ook al mag wees, dan is dit iets kosbaars en jy gaan dit nie terugverwag nie. Jy gee dit sonder om dit terugverwag. So nou het ons half lekker die betekenis van seën vanuit Hebreëus, Grieks en sommer net gewone Afrikaans ontgin. En wanneer ons nou na die teks toe gaan met dit alles in ons agterkoppe, en ons kyk na die opdrag daar in Genesis 12, en ek het vir julle gesê, dat ons moet spesifiek oplet, daarso oplet in Genesis 12 vers 2, dat die woordjie, wanneer ons die opdrag, wanneer Abraham sê, hy, die Here vir Abraham sê, hy gaan geseën word, dan is dit die woordjie sodat daar, sodat jy dan die nasies kan seën. So die eerste ding wat ons, en dis waarom ons thema is, jy is geroep om te seën. Die eerste ding wat ons regtig vir mekaar kan sê oor dit, is dat die opdrag om te seën is nie opsioneel vir 'n gelowige nie. As ons 'n seënende God verteenwoordig, as sy kinders, as sy volgelinge, as sy disippels op aarde,
dan wil ek amper sê, is dit logies en vanzelfsprekend, dat ons seënende mense sal wees. Mense moet oop hande op watter vlak dit ook al moet wees. En ons gaan 'n bietjie nou-nou 'n bietjie praat oor die praktyk van seën. Want jy kan miskien vir my sê, ja, maar ek het nie baie goed om te seën nie. Dit is 'n baie eng verstaan van die woordjie seën, as jy dit bloot wil koppel aan materiële welvaart. Dit is natuurlik 'n aspek daarvan, maar dit is so 'n klein aspek daarvan, en ek hoop, ek gaan dit mooi vir jou kan uitwys. Ek wil vir julle sê, met ander woorde, as ons kyk na Genesis 12, en as ons kyk na wat ons Nuwe Testamentiese verse sê, dan kom sê die Here, hy seën ons, sodat ons 'n seën kan wees. Wanneer ons prakties daarna kyk en dit omdraai, dan sê ons, ons ontvang iets wat kosbaar is, sodat ons dieselfde ding wat kosbaar is ook kan uitdeel. So verseker het ons die voordeel van daardie seën, maar ons kan dit nie net vir onsself hou nie. Ek wil vir julle 'n mooi illustrasie gee wat ek raak gelees het, en dis die illustrasie van 'n hart. So wanneer jy dink dat jy is geroep om tot seën te wees, dan moet jy dink aan 'n hart wat klop. 'N hart wat klop, doen twee dinge. Dit ontvang en dit gee. Dit ontvang en dit gee. Dit ontvang bloed en stuur bloed uit. Ontvang bloed en stuur bloed uit. Dis die ritme van 'n hartklop. Dit kan nie anderster nie. 'N hart wat net ewe skielik bloed begin opgaar, weet anderster wat dit ontvang en nie gaan uitgee nie. Groot probleme. Groot probleme. So, jy kan nie net seën opgaar nie. Dis 'n Ek wil amper sê, die illustrasie van die hart is vir ons eintlik so 'n belangrike les, dat om te kan bly lewe en om lewe te kan laat voortsit, moet die hart ontvang en gee. Ontvang en gee. En mag daardie illustrasie vandag by jou bybly, dat wanneer jy ontvang, moet jy gee. Jy moet ontvang, moet jy gee, anders dan gaan jy geestelik nie floreer nie. En die Here wil toch so graag hê dat ons geestelik sal floreer. Die tweede ding wat uit hierdie gedeelte is baie duidelik na vore kom, is dat God wil jou as sy instrument voertuig gebruik om sy seën te versprei. So jy ontvang dit, maar jy kan dit nie net vir jouself hou nie. God wil jou gebruik, dis waarom jy geroep is om ander mense te seën. Hy wil jou gebruik om sy seën te versprei. Met ander woorde, as ons dit in ander woorde vir mekaar kan sê, die oorvloed of die voordeel, as ons dink aan die wat jy trek, as ons dink aan die Afrikaanse betekenis onder andere van seën, moet gekanaliseer word. Dit kan nie net by jou stop nie. So die Here laat jou voordeel trek uit iets kosbaars, sodat jy dit kan kanaliseer. Jy kan nie nie daarby bly nie. En dan wil ek vir jou sê, as jy iets ontvang as 'n seën, moet jy dit kan uitgee. Kom ons raak 'n bietjie prakties, as ons vir mekaar sê, wat beteken dit nou eintlik? Sê nou maar, jy het die vermoë om 'n geweldige suksesvolle entrepreneur te wees, en jy kan baie geld maak, dan het die Here vir jou 'n gawe, talent gegee, om finansies in sy koninkryk te gebruik. En dan beteken dit nie, jy kan dit alles net selfsugtig vir jouself hou, as 'n gelowige. Nie gelowige dink jy so nie, 'n nie gelowige sal alles vir homself hou, maar dat die Here sê, ek het jou geseën, sodat jy met daardie kosbare gawe van finansies vir tot seën kan wees. En julle, ek is so trots op hierdie gemeente, wat ek my gemeente kan noem, waarvan ek deel is. Want hierdie gemeente is bekend dat hulle oop hande het, ook wat finansies aanbetref. Die bedrag wat hierdie gemeente, klein gemeente, eintlik al uitbetaal het en in die proses is om te doen ten opsigte van droogte op en te doen ten opsigte van ons Love Story projek, is ongelooflik. En wat sien ons in aksie? Ons sien 'n paar goed in aksie. Ons sien mense wat finansies het, wat die finansies saai, die kosbare geskenk van fondse wat hulle ontvang het, deel hulle uit so dat die koninkryk van God kan voordeel trek. Ons sien hoe mense tyd byvoorbeeld
wat hulle het, wat in tyd is kostbaar julle, wat hulle gebruik om broodjies te smeer, sodat hongerkindertjies kan kos kry. Ons sien hoe mense ure en ure kombersies en benies hekel, sodat ons vir die winter vir hulle wat nie het nie kan gee. So van geld tot om jou hande te gebruik, dit wat jy as 'n gawe en 'n talent en oorvloed ontvang het, sê die Here, jy het dit gekry, sodat jy dit kan seën. Sodat jy vir iemand anders te kan gee om die voordeel te trek, sonder om iets daarvan self terug te vervag. Hierdie gedeelte en hierdie paar verse, en iets wat interessant is oor die Nuwe Testamentiese gedeelte, wat terugverwys na Genesis 12, wat ons in, hier in Galasiërs gelees het, en natuurlik ook in Handelinge, wil ek vir julle sê, sien ons iets baie interessant, dat die seën word verbind aan die evangelie. En as ons mooi daaroor dink, dan verstaan ons hoekom Paulus het skryf en hoekom Lukas het in Handelinge skryf. Want julle, wat is die kosbaarste seën wat iemand kan ontvang? Die kosbaarste seën wat iemand kan ontvang is om die liefde van God persoonlik te beleef en Jesus Christus as verlosser en saligmaker te kan ontvang. En as jy eers dit beleef het in die waarheid daarvan, dan sal jy nie anders te kan as om dit te gaan uitdeel nie. En julle, daardie uitdeel beteken nie net om vir iemand net na die Here te lei nie, maar daardie uitdeel beteken om 'n gehoorsame kanaal van die Heilige Gees te wees. En ek gaan vir julle hopelik hier aan die einde van die diens presies sê hoe ons dit doen, sodat jy nie onder 'n skuldgevoel kan sit as jy nie dit goed kan doen nie, maar jy kan dit goed doen, maar dit wat ek goed kan doen, hoe kan dit nou die evangelie of die koninkryk uitbrei? Ek wil vir jou sommer, ek wil amper sê hoop gee, sodat jy met ywer met jou gawes kan werk. So natuurlik is daar niks kosbaarder as 'n lewende verhouding met Jesus nie. En wanneer die Here ons roep om 'n seën te wees vir ander omdat ons geseën is daarmee, dan kan ons ons talente en ons vermoëns op wonderlike maniere gebruik om daarby uit te kom. Maar kom ons raak stil en dan sê ons vir mekaar nou maar goed. Dis wat die teks sê. Wat moet ek vandag daarmee doen? Wat is die punte wat vir my uitstaan en wat ek moet weet? Wat is op God se hart wanneer hy uit hierdie tekste met my praat? Die eerste een is natuurlik een waarmee ons afgeskop het, is dat jy as 'n kind van God, as 'n volgeling van Jesus, as 'n disipel, jy word geroep om vir ander tot seën te wees. Dis nie opsioneel nie. Dis nie 'n keuse nie. Jy kry die opdrag om tot seën te wees omdat jy geseën word. Dis die eerste punt. Ons word geroep om tot seën te wees. Die tweede punt is dat jy moet seën uit die oorvloed wat jy ontvang het, moet jy mee seën. Daai kosbare ding, gawe wat jy het, moet jy mee seën. Hoe dit ook al mag lyk, of dit geld is, of dit gawes is, of jy miskien 'n goeie beraader is, of dit wysheid is. In een fout gesê, kom ons sê dit, jy raak, hoe seën 'n mens iemand anderste, wanneer jy die voete en hande van Jesus raak. Dit is so eenvoudig soos dit. So, jy seën die koninkryk van God as jy miskien 'n goeie berader is. En jy kan iemand emosioneel en geestelik na genesing lei, na die voete van Jesus toe lei, waar daar ware genesing is. Jy seën iemand wat ten gronde gaan en wat jy miskien as jy geseën is met fondse, dit kan saai en vir hulle weer toekoms gee te sê. En ons gaan nou sê hoe brei jy die koninkryk uit die geld vir iemand te gee? Of jy seën deur iemand om 'n oor vir iemand te wees. Of jy is miskien 'n werktuigkundige, ek noem nou voorbeeld hier sommer so uit my kop uit. Jy's 'n werktuigkundige en daar is 'n arm tannie wat nie haar kar kan laat regmaak nie. Maar jy kan dit doen. Dan seën jy haar met die talent wat God vir jou gegee het om karre te kan diagnoseer en mee te werk. Jy seën ander uit die voordeel wat jy die kosbare geskenk van die Here vir jou meegegee het. Dan die derde ding is, seën is 'n eenrigting kanaal.
En dit klink miskien nou snaaks om te sê, maar ek bedoel dit in die volgende context. Jy seën iemand onvoorwaardelik. Jy seën nie iemand anderste om eise of voorwaardes op daardie seën te sit nie. Dis 'n groot les wat ek moes leer. Want vooral vanuit die kerk en ons met finansies saai in mense se lewens, moet ons met wysheid en oordeelkundigheid saai, sodat ons mense kan help. Want dit moet onvoorwaardelik wees. Ek daar was 'n tyd toe gesê, maar as ons hierdie mense seën, dan moet hulle teenprestasie lewer. Hulle moet byvoorbeeld kerk toe kom of wat ook al. Maar wanneer ek seën reg verstaan, dan wil ek vir hulle sê, dan is daar nie voorwaardes aan gekoppel nie. Ons seën, en met die seën kan ons die evangelie verskillende wyse by daardie mense uitbring. Maar die oomblik wanneer ons vir hulle wil voorskryf hoe hulle daai seën moet ontvang en ons dit voorwaardelik maak, is dit nie meer 'n blessing nie. Dan is dit nie meer 'n seën nie. Vir 'n gelowige wil ek vir julle sê, wil ek vir julle ook moed inpraat om te sê, onthou net dat seën vanuit 'n gelowige se perspektief is ook die resultaat van die transformasiekrag van die Heilige Gees. En die Heilige Gees kan enige iets waarmee jy geseën word en iemand anders wil seën gebruik tot eer van die koninkryk van God. Die evangelie, die vyfde ding is die evangelie is natuurlik die kostbaarste ding waarmee jy iemand mee kan seën, om iemand na die Here toe te lei, om deel te wees van die proses waarby iemand op die ou einde by die Here uitkom, al saai jy die saad en iemand anders te lei, die persoon na die Here, bly een van die kostbaarste seën wat jy kan uitdeel. En dan, julle, die een ding wat ek dink ons allemaal wat al iemand anders te somme net geseën het, sal beleef, dat jy ekstra seën, dat jy ekstra seën by jouself het. So, ek noem dit die seën wat jy ontvang, wanneer jy iemand anders te seën. Die lekker, om net vir iemand iets te kan gee, wat het ook al mag wees, en nie terug te verwag nie, en net te weet, jy gee iets kostbaars vir hulle, daar die gevoel, is 'n blessing op sigself. Ons moet weet dat seën, moet altyd 'n positieve verskil, in iemand se lewe maak, dit is so belangrik. En dan, en dis waarmee ek vanavond wil kom afsluit, hier vir jou te sê, seën kan altyd geestelik verbind word, as het vanuit die gelowige sy hart kom, om vir die Here iets in sy koninkryk te doen. En dit is so maklik om net vir iemand te sê, kom ek noem weer die voorbeeld van 'n werktuigkundige, so maklik om te sê, dan ek kom maak jou kar reg, want die Here is so lief vir jou, en hy het dit op my hart gelê om dit te kan doen, ek kom seën jou hiermee, want God het my geseën met die gawes. So eenvoudig soos dit. Dit is so maklik om die evangelie aan enige iets fisies, 'n fisiese gawe te verbind. En so is jy vir die Here ook 'n seën. Wanneer jy sy seën uitdeel, moet dit wat hy vir jou gegee het. So jy kan iemand seën van gebed. As jy vir mense intree in gebed, is jy besig om hulle te seën. So jy kan iemand, jy kan vir mense seën van gebed, tot berading, tot om mense fisies na die Here toe te lei. Solank jy weet, dat jy God, as die seënende mens, wanneer jy God, as die seënende wese verteenwoordig. Ons is volgelinge van Jesus, en ons God is 'n seënende God, en daarom is ons as sy volgelinge, volgelinge wat ander seën, want so verteenwoordig ons Jesus reg. So ek wil vir julle sê, vir die gemeente, en vir almal wat hierna luister, vaar ons, kom ons maak 'n verskil, deur vir ander tot seën te wees. Ons gaan dit doen hierdie jaar, deur middel van die Love Story toebroodjie projek. Ons gaan dit hierdie jaar doen, deur droogte vir boere te gee, waar ek so opgewonde is. Maar dis nie die gemeente wat seënend moet wees nie. Ook jy, as individu, is geroep, o Heer God, om verander tot seën te wees. Kom ons van die uitdaging, en ons pot nie op vir onsself nie, maar dit wat die Here vir ons gee, kom seën ander daarmee. Amen. Kom ons bid saam. Here, U is 'n seënende God.
Ons sien het in ons leven. En die seëninge is nie altyd materiële dinge nie. Ons staan ons omtrent so blind in materiële dinge. Dis ons gawes en talente. Ag, daar's soveel dinge waarmee ons seën. Maar Here, mag ons U hart leer ken en ook vir ander mense dat hulle U hart kan leer ken deur dit waarmee U ons in oorvloed geseën het, dat ons ook daarmee in die wêreld sal seën. Dankie Jesus vir U woord. Ek kom bid dat U die waarheid daarvan sal vasmaak in ons harte. En weer eens dat jy die goeie idees van Hendrik Alberts net verlore sal laat gaan. Seën vir ons ook, ons sien uit na môre aand se diens. En Vader, mag ons 'n seënende volgeling disipel van Jesus wees, want ons dien 'n seënende God. Amen. Baie dankie julle. Kom ons wees 'n seënende volk van die God. Ons sien mekaar môre aand 7:00 weer hierso aanlyn. Mag julle 'n lekker aand verder hê. Mooi loop.